Welkom by ons bespreking oor debiteure-rekeninge. In hierdie sessie sal ons ondersoek hoe individuele rekeninge vir debiteure binne 'n besigheid funksioneer wat 'n duidelike beeld van transaksies en saldo's vir elke kliënt bied. Elke skuldenaar het 'n unieke rekening wat alle verwante transaksies dophou. Dit sluit in verkope op krediet gemaak en betalings ontvang, wat verseker dat besighede dit kan monitor elke skuldenaar se finansiële aktiwiteite akkuraat. Verkope op krediet word as debiete in die debiteur se rekening aangeteken, terwyl betalings gekrediteer word. Hierdie stelsel help om die verskuldigde saldo te verminder en bied 'n duidelike beeld van die debiteur se finansiële posisie. Die rekening vertoon ook die kumulatiewe uitstaande saldo, wat besighede in staat stel om maklik te bepaal hoeveel elke skuldenaar op enige gegewe tydstip skuld. Dit is van kardinale belang vir effektiewe finansiële bestuur. Ten slotte, die handhawing van 'n individuele rekening vir elke debiteur verseker gedetailleerde transaksierekords. Hierdie duidelikheid help besighede om kliënte se skuld en betalingsgeskiedenis doeltreffend op te spoor. Dankie dat jy by hierdie sessie aangesluit het.